Beïndruk. Definitief, hy is 'n speler self wat wys wat in hom steek vanmiddag. So asof hy die courtesy verkeerd wil bewys. Hy's oral op die veld letterlik, die nommer 7 van Young Blues. En hulle Alles terug in hierdie wedstryd. Dwarswind oor die veld. Goeie werk deur Lang weer. Baie gebruik gemaak van Lang in die lyn staan. Wesley Lang, een van die ervare spelers. 'n verlore skop gewees, maar ja, jy probeer. Soms kom dit af, soms kom dit nie af nie. Johnson, so woer skop. Het werk vir hom. Weer nou word daar vinnig ingegooi. Heel agter Lee Wade Martin. Word daar gewag, Adams. Skeidsregter wat 'n strafskop toeken. Lang, hy besluit om vinnig te speel. No advantage. Geen Back out. voordeel wat is dit Cedras met die afskop. Drie drukker en kaptein Juden Small. Hy het die ondersteuning van Wesley Lang. Hy stamp sy man letterlik af. Nou is hy in 'n gaping. Hy soek die ondersteuning. Lang, Wesley Lang nog steeds. Tackle away. Ball is Tyd het. Hendricks. Petersen. Lang. Lang. Nog steeds Wesley Lang. Hy het die aansluiting van Katz aan die buitekant. Wesley Lang kan hy al die pad gaan. Is. Bal word uitgeskop deur Lang. Dit is die einde van die wedstryd. Young Blues wat met volpunte wegstap. Staan het. Ja, definitief sal die nommer 7 Trey Lang, ons kan nie vir hom vernalat nie. Hy is 'n speler wat oral op die veld was. Hy het sy staal getoon vir Young Blues en as ons 'n man van die wedstryd sou kies, sou hy my nominasie wees. Hy het 'n uithaler wedstryd gehad. Hy het ook van vooraf gelei. Sekere situasies wat hy ook gewys het, daardie leiereienskappe, besluite wat hy geneem het namens sy medespelers wat wys dat hy 'n uithaler speler is.